Dit wil voorkom of Jesus se gelykenis in die evangelies van die saaier wat die saad saai en toe beland het op verskillende plekke en in verskillende soorte grond, dat dit presies is wat hier in die Galasiër gemeente gebeur het. Aanvanklik was dit baie goeie nuus. Die Jode het tot bekering gekom en Jesus Christus begin glo. Selfs ex-fariseers het hom begin volg. Maar dit blyk uit die dramatiese gebeure wat aanduiding gegee het tot die groot kerkvergadering in Handelinge 15 en aan Paulus se brief aan hulle hier in Galasië, dat Jesus se profetiese gelykenis daar in onder andere Markus 4 inderdaad 'n werklikheid is. In Galasiërs 1 vers 6 het ons gelees dat Paulus sommer sy brief begin deur sy misnoë uit te spreek. In die Nuwe Lewende Vertaling klink dit so: Ek is verstom, ek is geskok oor wat julle gedoen het. Hoe kon julle so gou julle rug op God draai? Julle het julle ore uitgeleen vir 'n ander sogenaamde goeie nuus, maar daar is geen ander evangelie nie. Al wat daar is, is 'n paar mense wat julle deurmekaar maak. Ja, wat die goeie nuus van Christus se genade wil verdraai. Nou, vorentoe in hierdie brief gaan ons nog lees dat Paulus eintlik nog baie meer ontsteld is as wat hy hier aan die begin klink. Want sien, die enigste ware goeie nuus evangelie van genade is soos wat Paulus en die ander apostels dit van die begin af verkondig en uitgeleef het. Soos Paulus dit hier in vers 3 en vers 6 reeds kortliks sommer so in die inleiding van sy brief al gegee het. Dit maak my eintlik 'n bietjie bang as ek hoor hoeveel gelowiges eintlik in wese op dieselfde gevaarlike roete beweeg, dalk onwetend, ek weet nie. Daar is Christene wat sê hulle is gered. Hulle glo in Jesus Christus. Hulle bely dat hulle verlossing deur God se genade alleen gebeur het. Maar tog wil dit voorkom of hulle nou eintlik weer begin om addisionele voorwaardes aan die goeie nuus van redding deur genade en deur geloof alleen by te voeg. Dit was een van die hoofredes waarom Martin Luther en Calvin en baie ander in die 16de eeu weggebreek het van die ou Rooms-Katolieke Kerk met slagspreuke soos onder andere genade alleen, geloof alleen, Christus alleen. Vandag is daar mense wat weer een of ander vorm van 'n volgorde van bekering of 'n spesifieke modus van doop of nagmaal of sekere geestesgawes as voorvereiste vir saligheid stel. En baie ander neig sommer nou weer, soos hierdie Galasiërs, terug na die sogenaamde Joodse wortels en wil allerhande wette en Joodse tradisies, soos die Sabbat en ander Ou-testamentiese gebruike weer handhaaf, terwyl Jesus hierdie sake onomwonde kom regstel het. Gaan lees maar gerus weer Markus 2 vers 27 en 28 en Kolossense 2 vers 16 en 17. 'n Christen is nie 'n Jood nie. Gaan lees maar weer Handelinge 15 ook sommer. Die goeie nuus is, die enigste goeie nuus is, God kyk al van voor die skepping af na ons, na al sy mense deur 'n bril. Ja, hy kyk na ons deur die bril van Jesus Christus. En dit is al hoe hy ons sien. In Efesiërs 1 vers 4 tot 6 skryf Paulus dit so: So het hy ons voor die grondlegging van die wêreld in Christus uitgekies, sodat ons heilig en onberispelik in liefde voor hom sou wees. Nadat hy ons voorbestem het om ons deur Jesus Christus as sy kinders aan te neem, soos hy dit volgens sy wil goed gedink het, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons in die geliefde begenadig het. Kom ons sê vir God dankie daarvoor. Here, hierdie onverdiende, onbeskryflike genade, wat U in Christus aan ons en ook aan my bewys het. Ek kan dit nie eintlik verstaan met my verstand nie, maar ek is so dankbaar daarvoor. Dankie dat U my ook sien deur die oë, deur die bril van Jesus Christus en dat U my ook onvoorwaardelik aanvaar het en U kind gemaak het. Ek sal U ewig en altyd dankbaar wees daarvoor. Amen.